Beertjie en Hasie het 'n piknikmandjie vol kossies gepak vir 'n lekker piknik saam met hul maatjies. Hulle sien al heel week uit na die dag by die rivier. Daar gaan hulle heerlik swem en speel saam met al hul maatjies. Na so 'n tydjie van lekker speel en swem, sê Beertjie maar hy is nou so honger. Beertjie en Hasie het 'n plekkie onder die groot appelboom vir hul gesoek om onder te sit. Hulle het skaars onder die groot boom gaan sit, toe val iets op Beertjie se kop. "Eina, wat is dit?" Beertjie draai om en sien dat dit 'n groot rooi appel was. Hasie lek sy lippies af. Beertjie vat 'n groot hap van die appel. "Mmm, lekker, dis darm soet." Maar o jene, toe sien hy iets beweeg in die appel. Hy skrik so groot dat die appel uit sy hand rol. Hasie begin uit sy maagie uitlag. "Dis net 'n ou wurmpie." Wurmpie kyk baie kwaai vir Beertjie en sê, "Dis my appel die hoor." Toe val daar nog 'n appel uit die boom. Die keer langs Hasie. Die appel is net nog rooier as die eerste een. Die keer vat Hasie 'n lekker groot hap. Maar o jene, daar is ook 'n wurmpie in die appel. Beertjie sê ons moet maar die appels los vir die wurmpies en ons eie kossies eet. Hasie maak die mandjie oop en kan nie wag om sy lekker broodjies te eet nie. Maar toe hy sy broodjies soek, toe sien hy net klomp wurmpies in die mandjie rond beweeg. "Ag nee man wurmpies, waar is ons kos?" Al die wurmpies het Beertjie en Hasie se kos opgeëet. Gelukkig kom Wasbeertjie en Jakkals by Beertjie en Hasie aan en vra of hulle ook by hulle kan sit onder die groot boom. Toe hulle hoor dat die wurmpies al hul kos opgeëet het, het Wasbeertjie gesê, maar hulle het oorgenoeg kos en heerlike appels. Die vier maatjies het heerlik saam geëet en toe hulle maagies vol geëet was, was daar nog oorgenoeg kossies vir al die honger wurmpies.